Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Maak nie saak wat in 'n mens se lewe gebeur nie. Dit is altyd belangrik om dinge in perspektief te probeer sien. Want as 'n mens nie doen nie, gaan jy klein probleme in jou lewe beskou as groot probleme. Doen dus jou uiterste bes om altyd dinge te probeer sien soos dit werklik is. En wanneer jy 'n situasie teekom wat jou ontstel, word eers rustig voordat jy probeer om daardie spesifieke probleem te hanteer. Die waarheid is, probleme gaan nooit weg nie. Wanneer jy een probleem oplos, wag 'n ander een weer om die plek daarvan in te neem. Dit is maar net 'n feit van die lewe. Jy kan dit nie verander nie. En die rede hoekom dit dikwels moeilik is om te sien waarheen ons op pad is, is omdat ons beperkte visie het. Ons kan verward raak deur ons probleme en onseker wees oor watter stap om volgende te neem, omdat ons nie die regte perspektief het nie. So wat moet jy doen? Verander jou perspektief. In plaas daarvan om op jou bekommernisse te fokus, verskuif jou fokus na God. Vra jouself af, het hy jou al ooit in die steek gelaat? Nee. En hy sal ook nooit. Die genade van God wat jou deur die laaste kommerwekkende situasie gebring het, sal jou ook deur hierdie een bring. En die volgende een en die een daarna. Let op wat Jesus gesê het oor die dinge waaroor ons ons die meeste bekommer. In Matteus 6 vers 31 tot 33. Daarom moet julle heel nie kwel en sê wat sal ons eet of wat sal ons drink of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene. Want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Here, vandag bid ek vir 'n nuwe perspektief. Help my om my fokus te verskuif vanaf my probleme na U. In Jesus naam bid ek dit.